tussen wasmachinepijpen wat braak en stoomstrijk eisters wat sis, vind ik gedachtevlinder wat mijn panten loskoop van die stikkende gaas en mismoedige val elke dag. Tussen rankende strikken, elektrische koorden wat vroeg en bind losknoop. Heldag, ek broei my woorde, want die singende koel uit die magasijn kan nie terugkeer die diepseer van verwyd en die onvergevensgesindheid, ewige mislendigheid. Maar nie vandag nie. Vandag lyk konkreet sag. Vandag lyk gemors soos veldblomme. Vandag ryk die brandende koperkabels soos vuurwerk. Vandag klink die gedreun van karre soos blaasinstrumente. Sirenes, algeberusting. Onrus in die straat reis soos 'n halleluja koor. Ploffing van petrolbomme. Soos nuwe jaar fonteine van lotering. Die oproer soos feesviering. Ek is reg vir die slag. Ek besmeer my lyf die rooi oker van erkenning. Ek druk die spies teen my keel die euforie bedwelm, om wind te tong wat onwillig die pleitgebed deur gebaarste droe lippe pars. Die sneller vinger wat op my gewete knars. Skeel kogelend. Sele hissend om my voete, sirkel my en my ongewillige gedagtes op pad op 'n onafwendbare route. Die dreigemente betoor my vrees kloppende onstuimigheid in die oor, sy tartende woorde 'n kop oor, starig besig om skarre aan my gemoed te stoor. En dan, sy oor ek groot, die reis weer klink die revolvers geskoot. In my oomblik van ekstase, brand die pyn. Die koue vraende oë, 'n mond wat nog sy lot wil bepleit. Die lyf wat so weerloos lê, grasieus uitgesprei, plank nog vasgeklem in die breedagtige klauwe. Gesigsuitdrukkings vasgebrand, soos 'n gotiese kathedraalskildery. Maar vandag pleit ek nie vir die man nie. Ek moor die monster. Die monster wat waarheid smokkel. Die man wat so met die waarheid kon konkel. Die engel wat mense in die voorhuis kon ontvang. Die Lucifer wat sy toren so gereeld op sy binnemens kon ontvlam. Maar ek trek my aan, omgord my lende, trek al die naalde van verwyd uit my vlees, vergeet van was en kon wees, en panser my gedagteskoud. Die oomblik is heilig, die byslig skyn surrealisties, bevryding. Die vrees metaal smaak klou bitter, oor een sing fluit, die stil halleluja verlossingslied. Vreedsame stilte sypel deur die vertrek onberispwarend. Die bloedplase kring,
Een rooie hallo, alsof dit de laatste wegkomkans biedt. Zwavelstofdampen wat te kennen gee. Het omgeskiet, een koersachtige marering, kom die ontwenteling tot stilstand. Die spin-spin-skring waar die werkelijkheid penoreen plant. Zou ik skree, zou ik ruk. Wat zou ik doen om dit te kennen te gee? Spin, spin, skit, een koue zweet, kleef die sigaretreek klam. Die oorwinningslied in meneurklanke, talm, hartseer wat die soet laat taan. Die bekende rooi en blauw vlam en die al onbekende sirene wat die levenswedstrijd straam. Die klop aan die deur wat die reis weer galm. Weg op pad naar de hok, kinders wat even skielik rank om die bene, pleit en kreen teen die keeses wat al hysterisch laat krank van skop, ma of pa. Die vrede stijfse vlerkspan, om wentelbaan in my pad van korte dier, die kruis sit en lach op my huise tap, glimlach op die meer. Ek steek my hande uit, knik my kop terwijl die rest van die beurt my aanglier. Ek probeer al gedagte stop, koue boeie en alles is gedaan in eer. Onderdanig buig ek die hoof, amper soos in gebed. En verdwijn achter in die kar wat loei, strijk die viole wat bloei. Langs my flits die laaste prente. Vandag lyk konkret sag. Vandag lyk gemors soos veldblomme. Vandag ryk die brandende koperkabel soos vuurwerk. Vandag klink die getreen van kare soos blaasinstrumente. Sirene is baag berusting. Onrus in die straat reis soos halleluja koor, die ontploffing van petrolbomme soos nieuwe jaar van tuine van dotering, die oproer feestvering. Die leenaar het sy gladde voetwerk verloor.